dankie. Goeiemôre broers en susters, so aan die einde van die ou jaar en die aanvang van die nuwe jaar is dit 'n voorreg om saam te wees. Baie welkom in die huis van die Here vanoggend. Die afkondigings namens die kerkraad is as volg: voorspoedige 2024 vir elkeen van u. Mag die Here God jou gesin seën met voorspoed, goeie gesondheid, geluk in die nuwe jaar. Die skriflesing vanoggend is Johannes 3 en die tema is 'n nuwe jaar, 'n nuwe lewe. Begeleiding Carlo White. Welkom en dankie Carlo. Sy ma ook baie welkom en baie dankie. Koffie en tee, kom wens jou medelidmate geseënde nuwe jaar toe. Daar is roomys en sjokoladesous in die klein saaltjie. Besoekers is hartlik welkom. Vir die jaarsdag hierdie week, 2 Januarie, Elise Radman, 4 Januarie, Helene Kraus, 6 Januarie, Zaniel van Huisteen en Karin Gous. Bid die Rye Symfonie, Woensdag, 3 Januarie om 10:00, kom kuier saam met ons bejaardes. Daar is heel wat van hulle wat nou nie weg was vir die vakansie nie, so hulle sal ook graag saam met ons kom kuier. Gebedslys, oom Jan en tannie Marinel. Dit gaan maar nie goed met oom Jan nie, ons moet maar om en tannie in ons gebede dra en hulle kinders. Voorspoed, verdraagsaamheid en omgee en liefde vir 2024. En dan kan ons die lys van name wat ons sommer nou gaan voorlees, dit ook in ons stil gebed hanteer, as ons nou stil word voor ons begin by die erediens. Oorlede, tannie Margriet van der Merwe, ons dink aan haar familiekring, getroud, J.J. en Lizaan Steenkamp, Roan en Birgitte de Bruin, verloving, Diane de Bruin en Angeline de Klerk, Elmarie Swart en Franco Swart, Jannie Kraus en Junelda van Rensburg, Christine Kraus en Marnus van der Merwe. Geboortes, M.J. Snyman, Elie Tron, Natalia Rood, en dan V.R.L. Christian Kutsie Onderhoofseen, en Vanai van der Jever, V.R.L. Baie, baie geluk aan allemaal met die prestaties wat die behaal het in die jaar. As daar iets is wat van ons nie kennis geneem het nie, dat weet ons sal graag saam wil bly wees, maar ook saam wil deel die hartseer. Terwyl ons van hartseer praat, dit is 'n baie bekende in ons omgewing, Kasper Botha het Vrydag verongeluk, hy en sy vrou, en ons dink ook aan hulle familiekring in ons gebede. Kom ons gee geleentheid vir stil gebed. Eer aan God in die hoogste hemele en vrede op aarde. Geliefdes, genade vir julle en vrede van God onse Vader en die Here Jesus Christus deur die werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons loof die Here en ons doen dit vanoggend deur saam te sing Psalm 119. Psalm 116 vers 1, 5 en 10 en daarna die wet sing ons as skuldbelydenis Psalm 119
vers 1 en 2. Ons lees die wet van die Here, soos dit vir ons weergegee word in Deuteronomium hoofstuk 6 en Romeine 13. Vers 4: Hoor Israel, die Here onse God is die enige Here. Daarom moet jy die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met al jou krag, en hierdie woorde wat ek jou vandag geveel, moet in jou hart wees, en jy moet dit jou kinders inskerp, en daarover spreek as jy in jou huis sit, en as jy op pad is, en as jy gaan lê en as jy opstaan, ook moet jy dit as 'n teken bind op jou hand, en dit moet as 'n voorhoofsband tussen jou oë wees, en jy moet dit op die deurposte van jou huis en op jou poorte skrywe. Jy moet die Here jou God vrees en hom dien, en by sy naam moet jy sweer. Jylle mag nie agter ander gode aanloop, by die gode van die volke wat rondom jylle is nie, want die Here jou God is 'n jaloerse God by jou, sodat die toorn van die Here jou God nie teen jou ontvlam, en hy jou van die aarde verdelg nie. Julle mag die Here julle God nie versoek, soos julle hom by Massa versoek het nie. Julle moet die gebooie van die Here julle God en sy getuienisse en sy insettinge wat hy jou beveel het, ywerig onderhou. Romeine 13 vers 8: Wees aan niemand iets skuldig nie, behalwe om mekaar lief te hê, want hy wat een ander lief het, het die wet vervul. Want dit, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen valse getuienis gee nie,
jy mag nie begeer nie, en wat een ander gebod ook al, word in hierdie woord saamgevat. Jy moet jou naaste lief hê, soos jouself. Die liefde doen die naaste geen kwaad nie. Daarom is die liefde die vervulling van die wet. Ons lees net so ver. Ons wat die Here dien, wat regtig probeer om vir hom te lewe, ons weet mos dat ons dit nie altyd reg kry om ons naaste lief te hê. Asof dit nie erg genoeg is nie, sukkel ons om die Here ons God lief te hê met ons hele hart. Ons sukkel om hom op die troon van ons lewens te hou. Kom ons bely dit in die woorde van Psalm 119 en ons sing daarvan verse 1 en 2. Jesus Christus, verkondig die woord die vergifnis van sonde, maar aan elkeen wat in die sonde volhard en die genade verwerp, verkondig die woord dat die oordeel en die straf van die Here op hom sal rus, solank hy in sy sonde bly lewe. As mense wat dit glo, kom ons bely ons geloof in ons harte saam in die woorde van die 12 artikels. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maag Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig, gestorwe en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit na die regterhand van God, die Almagtige.
Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die lewende en die dode. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die Heilige, algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees, en die ewige lewe. Amen. Ons bevestig ons geloof en sing as toewydingslied, Gesang 359 verse 1 en 2. Ons bid nou saam. Almagtige Vader, ons aanbid U. Ons loof en prys U vir die redding, die ewige lewe, deur Jesus Christus vir ons verdien. Ons dank U vir U genade. Ons dank U vir die reën wat geval het, vir die gesaaides wat in die grond kan wees, vir die genade. Maar ons bid ook vir hulle wat hartseer is, hulle wat in hierdie tyd geskok is oor die heengang van dierbares. Ja, hulle wat ook in hierdie Kersfees en nuwejaarstyd moet worstel met wonde wat nog in hulle harte is, oor dierbares wat heen gegaan het. Nou kom vra ons vir U, dat U met ons sal praat. Ons bid dat U sal wees met elkeen van ons lidmate, elkeen op die lande, elkeen op die paaie, dat U vir hulle sal bewaar van die bose, die aanslaan, dat U self ook U seën oor die kinders sal plaas in die beskermende hand. Nou vra ons, Here, spesifiek dat U met oom Jan en tannie Marie sal wees, waar dit werklik moeilik gaan, dat U genade vir hulle genoeg sal wees. Vir elkeen wat hartseer is, bekommerd is, dankie dat ons hulle aan U kan opdra. Nou kon vra,
dat U met ons sal praat deur die woord en deur die gees. En dankie dat ons weet, elke dag van die jaar wat verby is, was in U hande. Al het dit partymal nie so gevoel nie, al het ons partymal moedeloos geraak, dan weet ons, U het ons deurgedra. As ons kyk na die jaar wat voor lê, dan weet ons, dit is ook in U hande. Daarom vra ons, spreek Here, want die kinders luister. Ons bid dit in die naam van die Here Jesus Christus. Amen. Ons lees hier die woord van die Here. En vanoggend dan uit Johannes hoofstuk 3 vers 1 tot 15. Omdat ons nou al verlede week dit gelees het, gaan ons net enkele verse, die eerste 10 verse lees, vers 1. En daar was 'n man uit die Fariseërs met die naam van Nikodemus, 'n owerste van die Jode. Vers 3, se tweede deel, voorwaar ek sê vir jou, as iemand nie weergebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie sien nie. Dan vers 9, Nikodemus antwoord en sê vir hom, hoe kan hierdie dinge gebeur? Jesus antwoord en sê vir hom, jy is die leraar van Israel en jy weet hierdie dinge nie. Voorwaar ek sê vir jou, ons spreek wat ons weet en ons getuig van wat ons gesien het en julle neem ons getuienis nie aan nie. Voordat ons verder lees, in die konteks van hierdie perikoop sal jy sien dat dit die derde maal is omtrent wat die Here Jesus sê, voorwaar ek sê vir jou. Dit is regtig, regtig belangrik en waar. Die vorige twee kere het dit gegaan oor Nikodemus se verstaan, se moed verstaan van die wedergeboorte. Hier gaan die Here Jesus en hy bevestig sy gesag, sy kennis. Dit is wat ons in die volgende paar verse gaan sien, vers 11 tot 15. Vers 12, as julle, ek julle van die aardse dinge vertel, en julle nie glo nie, hoe sal julle glo, as ek julle van die hemelse vertel? En niemand het opgevaar in die hemel nie, behalwe hy wat uit die hemel neergedaal het, naamlik die seun van die mens wat in die hemel is. En soos Moses die slang in die woestyn verhoog het, so moet die seun van die mens verhoog word, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Ons lees net so ver. Is dit gebruiklik om terug te kyk na die hartseer en die prestasies, na die genade en die krisisse van die jaar wat verby is. Baie van ons voel, maar dit kan amper nie wees, dat hierdie jaar al verby is. Dit voel partymal asof dit eergister die vorige nuwe jaar was. En nou trek ons alweer by die laaste dag van die ou jaar. Die tyd gaan verby. As ons kyk na wat in die wêreld gebeur, kan ons duidelik sien hoe dat die tekens van die tye, die tekens wat die Here Jesus deur die woord, sy woorde en deur die woord, deur Openbaring ensovoorts bekend gemaak, hoe dat dit al veller en veller word. Interessant, ons het nou die aand een stukkie gelees uit Sagaria, en dan lyk dit so onverstaanbaar wat my sien, maar dit is in die context van wat Openbaring ook beskryf. Dis precies wat aan die gang is. Die einde is hier. Hoe naby hier is,
sal ons nooit weet nie. Maar die einde is nabij. As ons dus vooruitkyk na een nieuwe jaar, dan is dit versekere jaar waarin daar baie dinge aan die gebeur is. Wêreldwyd oorlog, aardbewings, gerugte van oorlog ensovoorts. As ons kyk na die hele wêreld, dan sien ons hoe dat die bose en sy trawante in opstand is teen die lig, teen Jesus Christus en die mense van die lig. As ons dan vooruitkyk na nuwe jaar, dan wil hier die paar verse in Johannes vir ons die perspektief so bietjie wyeer trek, so bietjie verder van, as net 365 dae. Dan wil Johannes vir ons sê, daar is 'n ewige wat voor lê, nie net 'n nuwe lewensjaar nie. Ons kan dit saamvat deur te sê, die Here Jesus se verhoging bring vir jou die ewige lewe. Die Here Jesus se verhoging bring vir jou die ewige lewe. Eerste plek, die Here Jesus getuig van wat hy gesien het. Nikodemus en sy tydgenote het nie die dinge wat die Here Jesus geleer het aanvaar of geglo. Dit was vir hulle onaanvaarbaar. En interessant genoeg, as ons na vers 32 kyk, dan sien ons dat Johannes dieselfde ding sê. Julle aanvaar nie wat ons vir julle leer nie. En dan kom die meervoud wat gebruik word in die oorspronklike hier in vers 11 tot 11 en 12, dan word dit duidelik dat hier binnen gesê word, wie is die julle? Nie ons. Die julle is die jode genote, die mense wat nie wou glo nie, ook vandag. Die ons is die Here Jesus en Johannes, wat die boodskap van redding verkondig. As ons dan na hierdie gedeelte kyk, dan sien ons dat Nikodemus bly vra, hoe is hierdie dinge moontlik? Dan sê die Jesus vir hom, maar jy is die leermeester van Israel, wat veronderstel die bekende leermeester, die man wat baie weet, en jy verstaan dit. Dan sê hy vir hom, maar as jy dit nie eens verstaan, hoe gaan jy die moeiliker dinge verstaan? Die Jesus sê in vers 11 vir hom, dat hy weet wat hy praat, en let op dat, hy, as hy hier praat, word hier gepraat van sy getuienis, dis nie maar 'n teorie, of 'n gedagte, wat hy gehad het, of 'n konsep wat hy uitgedruk het, en wat nou maar so kan wees, of nie so wees, dis die feite, hy weet, wat is die feite in die hemel? Die Heer Jesus getuig van wat hy gesien het. Dit wat hy aan Nikodemus leer, is dus een gesagsvolle getuienis van die werklikheid. In vers 12 sê hy vir Nikodemus en vir ons, dat as ons nie eers die dinge kan verstaan wat van die wêreld is nie, en daarmee kan ons nie sê dat hier die wedergeboorte in wêreld so iets is nie, dis natuurlijk een geestelike konsep. Maar wat hiermee bedoel word, ons kan nie sien dat hierdie wonderlike geestelike nuwe geboorte, ons kan dit nie verstaan as dit nie deur middel van geboorte verduidelik word. Ons kan dit nie verstaan as dit nie deur middel van water en gees verduidelik word. Dis hoekom die Here Jesus die woord water ook gebruik het. Want Johannes was van die doop as simbool van mense se bekering tot die God van Israel. Daarom sê hy, as julle nie eers verstaan die dinge wat ek vir julle na aanleiding van menslike beelde kan verduidelik nie, hoe sal julle dan verstaan as ek vir julle die moeilike dinge van die koninkryk verduidelik? Op ander plek praat Paulus ook daarvan as hy sê,
die melkossies van die bekering. Ons kan nie daarby bly nie. Ons moet na die moeiliker dinge toe gaan. Ons moet groei in die geloof en die pitkos, die vleis, kan begin verteer. Vers 13. Ja, kom ons sluit net af deur te sê, die Heere Jesus getuig van wat hy gesien het. In die tweede plek, die Heere Jesus ken die hemelse waarhede. As die Heere Jesus dan getuig van wat hy gesien het, wat sy kennis is, waarvan hy wettiglik getuig, dan is dit ook waar, dat hy hierdie hemelse waarhede ken. Vers 13 sê, dat die Heer Jesus, sê die Heer Jesus self, dat niemand na die hemel opgeklim het nie. Nou, die vertaling soos ons dit hier het, wat sê, niemand het opgevaar behalwe hy wat neergedaal het. Dit kan dan natuurlijk so vertaal word om te sê, maar hy wat neergedaal het, sou ook opvaar. Maar die woord wat in die oorspronkelijke Grieks gebruik word, is die woord vir opklim. Niemand sou kon opklim na die hemel toe. En daarmee sê die Heere Jesus, niemand het die reg te vermoe om hierdie dinge, waarvan ek julle vertel, te weet nie, behalwe hy wat van bo afkom. En dan is dit die weerklank van Deuteronomium 30 vers 11 en 12, waar Moses vir die volk sê, dit is nie nodig om op te klim na die hemel en te soek na die wet nie. Want die wet is hier by julle, is in julle harte geskryf. So, dit is nie nodig om op te klim en te gaan soek, te gaan haal. En dat gebruik die Heere Jesus dit hier en hy pas dit toe op homself, om te sê, niemand kan opklim na die hemel toe. En daar die kennis, daar die waarhede gaan haal en verkondig. Behalwe hy wat het heet en bring, niemand is in staat om daar die kennis te verwerf nie, en selfs te verstaan nie. Dit is onmoontlik. Niemand kan of hoef dus volgens vers 13 op te klim na die hemel om die geheimenisse van die hemel in die hande te probeer kry. Die Heere Jesus ken dit. En niemand kan in eie krag en vermoë hierdie kennis probeer verwerf nie. Dis onmoontlik. Maar die gesag is, as hy hiervan praat, om dit te verduidelik, om daarvan te getuig, en die hemelse te verduidelik. In die derde plek, die Heere Jesus het kontak met die Vader. Hier is 'n baie interessante frase, aan die einde van vers 13, behalwe dat die Heere Jesus dus van die hemel kom, dat hy kontak het, en dat hy hierdie kennis het, as deel van sy kennis groep, omdat hy uit die hemel kom, staan hier, dat die Seun van die mens in die hemel is. Nou dit klink snaaks, want die Heere Jesus is op daardie oomblik hier op aarde, as mens, uit mens geword. Hierdie sin waarvan ons hier lees, vertel vir ons van die goddelike alwetendheid en die goddelike teenwoordigheid van die Heere Jesus in die hemel. En al is hy hier op aarde in die vorm van 'n mens, het hy kontak met die Vader, het hy kommunikasie met die Vader, is hy as te ware gedurende gesprek met die Vader. En is dit nie iets waarvan hy nie deel het nie. Hy het nog steeds, hy is in die hemel. Sy plek is in die hemel. Sy kennis is vanuit die hemel. Sy kontak is met die Vader in die hemel. Hy het dus daar in vers 13 nog steeds sy plek in die hemel. En dan sien ons dat hy gepraat word van die leer van Jesus. Nou wat is die leer van Jesus? Wat is dit wat hy hier verkondig vir ons? In die hele context van Johannes 1 tot 3 en verder, sien ons dat die context gaan oor redding. Johannes 1 vers 12, almal wat hom aangeneem het, die wat in hom glo, het hy die reg gegee om kinders van God genoem te word. Johannes 3 vers 1 tot
10 het ons gelees waar die Jesus sê, jy kry redding deur weergebore te word. Jy kry dit deur die Jesus wat kom sterf. En nou is hier in hierdie 4 verse so 'n bietjie ander, 'n ander perspektief op. Maar is steeds deel van hierdie inligting wat hy gee oor redding. Die Here Jesus gaan verhoog word. Dis wat hy sê. Nou interessant, gebruik Johannes op baie plekke dubbelsinnige terme om verskillende goed in te bring. Dit is een van die kenmerke van die geskrifte van Johannes. En hier gebruik hy weer 'n dubbelsinnige woord. Die Joods-Arameese betekenis hiervan is om verhoog te word, en dit was baie dat ek in die tyd verstand opgelig aan 'n paal soos om gekruisig te word. So, as die Here Jesus hier sê, ek sal verhoog word, dan beteken dit, hy gaan gekruisig word as manier om die redding beskikbaar te stel. Maar in die Griekse betekenis van die woord, kan dit ook natuurlik beteken, sy opstanding, sy hemelvaart, sy verheerliking aan die regterhand van die Vader. So hier is 'n pragtige dubbele beeld wat hier gebruik word. Die Heer Jesus gaan verhoog word, en dis hoe die redding kan plaasvind. Natuurlik is dit alles waar, as ons kyk na die beeld wat die Heer Jesus self gebruik, dan gebruik hy die beeld van die koperslang in die woestyn. Daar waar Moses toe die klomp giftige slang met die Israeliete begin pik en hulle begin doodgaan, waarom sê hulle doodgegaan soos vliee. En toe sê die Heere vir Moses, maak 'n koperslang, en sit hom op 'n paal, en lig hom op, verhoog hom. En allemaal wat daarna kyk sal gered word. En so dit gebeur. Die mense het na die slang gekyk, en hulle is nie dood van die giftige, dodelike gif van die dodelike slang. Die wat gekyk het, het geglo en het gelewe. Nou iets hiervan is dan ook waar van die Here Jesus. Hy sal verhoog word, sodat ons in ons in die geloof opkyk na hom, ons dan natuurlik ook gered sal word. Die redding is in Jesus Christus. Maar sy verhoging natuurlik ook, soos die ander betekenisse van die woord, dat hy sal opstaan en die dood oorwin, waar hy aan die kruis gehang het. En interessant dat iemand sê, Jesus se verhoging, Jesus se verheerliking, Jesus se oorwinning is nie nadat of ten spyte van sy lyding. Jesus se oorwinning is juist binne in sy lyding. Die feit dat hy aan die kruis gehang het as 'n swakke mens, dat hy gesê het, my Vader, waarom het U my verlaat? Dis alles deel van sy oorwinning wat sigbaar geword het van sy verhoging, en dat hy dan op die ou en aan die regterhand van die Vader sit, van waar hy regeer, dat hy voorreg vir ons om deel te hê daaraan. Want, vers 15 leer ons, dat deel van die verhoging is, dat ons ook saam met hom verhoog sal word. Deel van die verhoging is, dat die Jesus sê, dis nie net ek wat verhooging word, jylle gaan saam met my verhoog word. Dan lees ons in ander plekke in die Bybel dat die gesê word, die feit dat die Heer Jesus met sy menslike lichaam opgevaar het, wel is waar was dit ook die redelijke lichaam, maar dis die waarborg, die symbool op die deposito wat ons in die hemel het, om te sê, ons gaan ook by God wees. En die feit dat die Heer Jesus die Heilige Gees gestuur het, is iets van God met ons, God in ons, wat ook weer in die deposito gewaarborg is, een dag gaan ons allemaal saam by God wees, allemaal van ons wat glo. Geloof is dis nou nie iets wat jy reg kry nie, dis 'n geskenk van God, maar is iets waarmee ons moet opkyk in die geloof na die kruis van Jesus Christus, die verhoogde Here Jesus, en weet,
ons het deel daaraan. En daarom in die laaste plek, die Heer Jesus gee vir ons die ewige lewe. Die wonderlike is, as ons dan hier die deel en ook ander kry, dat ons nie die ewige lewe eendag sal kry, as ons sterf op eendag, as die Heer Jesus weerkom. Maar dat volgens hierdie gedeelte spesifiek, ons die ewige lewe onmiddellik kry, die oomblik, as ek begin glo, dan het ek die ewige lewe. Dan kan niemand dit weer van my wegvat. Die oomblik as ek in geloof opkyk na die Heer Jesus, het ek die ewige lewe. Dis myne, ek het dit in my. Ek is deel daarvan. Natuurlik is dit so dat ons nie geprogrammeer is om ewigheid te verstaan. Ons as mense is aan tyd gekoppel, gebonde. As ons dan aan ewigheid dink, dan dink ons in terme van tyd wat aanhou en aanhou en aanhou loop, ure, dae, maande, jare. Maar die Heer Jesus sê, vir God is 1000 jaar soos een dag, omdat hy nie aan tyd gekoppel is. Ewigheid is dus meer as die tyd wat verby gaan. Ewigheid is om bo tyd verlewe te wees, om buite tyd te wees en te lewe, om nie ouer te word, om nie sieker te word, om nie swakker te word, om nie te worstel met sonde of die gevolge van die sondeval nie. En daarom hierdie aanhoudende tyd of hierdie voortbestaan sonder tyd is die ewige lewe wat vir ons beloof word. Ewige voortbestaan by God, sonder die gevolge van tyd. Kom ons vat saam, daar lê vir ons een nieuwe jaar voor. Ja, ons weet nie wat hierdie jaar inhou nie, as ons kyk wat sommer die laaste paar dae al gebeur het, dan weet ons die tyd is nie ons in, die lewe is eindelijk aan ons geleen. Ons is so kwetsbaar, net so ons klein, swak mensie, in die groot situasie van die skepping. Maar daar wag vir ons die ewigheid. En dis die troos wat ons het, as ons dierbares moes afstaan in hierdie lewensjaar. Dis die troos wat ons het, as ons in die jaar wat kom, sal met hartseer wees oor dierbares wat jy mag. Dis die troos wat ons het, om vrede te maak met ons eie ewige lewe, wat ons gaan beërwe, maar wat ons reeds het. Heer Jesus getuig van wat hy gesien het. Hy getuig van dit wat hy ken, die hemelse waarhede. Heer Jesus het voortdurende kontak met die Vader. Hy sou verhoog word, nou is hy verhoog. En sy verhoog bring vir my en jou wat glo die ewige lewe. Kom ons gaan die ou jaar uit en die nuwe jaar in met die wete. Ons het nie net 'n nuwe lewensjaar by te bring. Ons het die ewige wat voor ons lê. 'n Ewigheid wat nou reeds begin het, maar van ons nou gemeng lewe in tyd met ewigheid, totdat ons na die Here toe gaan. Maar dan buite boortyd, nooit sal verouder nie, nooit sal siek word nie, nooit die gevolge van tyd sal beleef nie. Die ewigheid is vir my en vir jou gegee, vir ons wat glo. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir die wonderlike, wonderlike voorreg dat U vir ons wat so aan tyd gekoppel is, die ewigheid kom beloof het. Nie net kom beloof het nie, maar dat ons dit nou reeds ontvang het. Help dan vir ons om in die tyd wat tot ons beskikking is, vir U te lewe.
maar ook in die context van die ewigheid te lewe in hierdie jaar wat kom. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus. Amen. Het nou geleentheid om die Here te dien met die offergawes waarna ons sing uit Gesang 359 verse 3 en 4. Gesang 359 verse 3 en 4 as die slotsang van die gemeente. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede